Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Saterdagoggend. Ons hoop jy gaan 'n lekker rustige Saterdag geniet. Ons skriflesing vandag saam is iets uit Hebreërs 12 uit vers 1, 2 en 3 oor die geestelike oefeninge en die wedloop wat ek en jy moet hardloop. Hy sê met so magtige skare toeskouers rondom ons om ons in die wedloop van die geloof dop te hou. Kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag, veral die sonde wat so maklike houvas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en volëinder van ons geloofswedloop. Hy het ter wille van die blydskap wat daarvoor vir hom gewag het, die kruis verduur. Ja, hy het homself deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Hierdie gedeelte is so duidelik en ons almal ken dit van die skares wat ons aanmoedig om die geloofwedloop te hardloop. Iets van jou verhouding met God bly in jou verhouding. En dan sê hy van hoe belangrik is die oefeninge, hè? Bly weg van sekere goed af. Dit wat jou moeg maak, dit wat aan jou hang, dit wat 'n swaar las is. En hy praat nie noodwendig net van sonde nie. Hy sê daar's ander goed wat jou ook vertraag in die wedloop. En dis waar die oefeninge so belangrik is. As ek en jy in geestelike oefeninge is, dan maak ons onsself sterk en fiks. En dan sê hy, ja, ons moet ook wegbly van sonde af, want sonde maak 'n ou moeg en sonde het 'n effek op jou. Wat maak jou en my fiks en sterk om hierdie wedloop, ons oë gefestig op Jesus klaar te maak? Geestelike oefeninge. Tye wat ek en jy saam spandeer in die skrifte, in die woorde en gebede. Tye wat ons saam met ander gelowiges sekere oefeninge doen. Dit hou ons fiks en sterk om hierdie wedloop saam met Christus klaar te maak. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geloofswedloop wat ons saam met Christus kan doen. Dankie vir die oefeninge wat ons kan help om fiks te bly en sterk te bly. Dankie daarvoor, Here. En ons kyk ook uit na die kroon in hierdie wedloop saam met Christus. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.